vra hulp. Vra hulp. Vra hulp. Ek dink een van die grootste foute wat ek gemaak het tot nou toe is dat ek het nie genoeg kenners om my gekry nie. Sien, ons het baie braaivleis raadgewers. Dis mense wat vir jou raad gee, maar hulle is op dieselfde onkundige vlak as jy. Maar skielik om met drie ander ouens soos jy dink, nou dink jy dis reg. Het julle dit al beleef? Dis maar so dit werk, nê. Nee. Dat jy kundige mense wat lief is vir die Here, mense wat naby aan die Here is, wat kundig is op hulle area, vir hulle te vra. Spreuke 11 vers 14 sê, sonder oorwoe leiding sal 'n hele volk die redding sonder oorwoe leiding val 'n hele volk. Die redding lê in baie raadgewers. En dis 'n Bybelse beginsel, dat jy jou moet omring met goddelike manne, goddelike vroue, wat jy kan sien stap die pad saam met die Here en waar hulle uitkom en by hulle raad kry, en by hulle hoor, en met hulle oop kaarte speel. Dis hoekom mentorskap so belangrik is. Nou oké, luister, dit kan wees dat jy in 'n doodloopstraat is wat nie so dramatiese effek het op jou lewe nie. Jy bid daaroor, jy doen 'n eerlike self-evaluasie, jy maak 'n regstelling en jy gaan aan met jou lewe. Mense is dankbaar as party sake so klein is om reg te stel. Maar, partykeer, het 'n doodloopstraat 'n dramatiese effek op jou lewe. En as jy dit nie gaan aanspreek nie, gaan dit jou lewe, jou lewenskarretjie rol. Dit kan jou huwelik rol. Dit kan enige area van jou lewe rol. En ek praat nou nie hier net van sonde nie. Ek praat sommer net van jy's besig op 'n pad wat jou gaan ruïneer as jy nie nou aandag gee en 'n plan maak om daarvan af te kom nie. En kans is goed dat as jy eerlik is met jouself, as jy in die spieël kyk, het jy nog nie die kennis om daai omdraai te bewerkstellig nie. Daar's 'n plek wat jy jou trots in jou sak moet steek en 'n paar mense om jou moet kry wat vir jou goeie raad kan gee, wat vir jou kan help. Spreuke 17 vers 17, op 'n vriend se liefde kan jy altyd reken, jou broer is daar met die oog op jou nood. En ek praat nie van sekulêre mense daar buite nie, ek praat van manne en vroue hier. Weet julle, in ons gemeente, kan ek julle nou sê, op alle aspekte, finansieel, gesondheid, geestelik, al die aspekte, is daar, hier's mense wat vir jou kan raad gee, waar jy nou is.